Weston Landboukollege het besonder goed gedoen in die karkaskompetisie wat by die afgelope Royal Skou aangebied is. Isak Hofmeyer van Plaas Media het hier met waarnemende hoof van die college, Peer van Rensburg, oor hulle prestasie gesels. Ja, ons is besonder bevoorreg hierdie jaar om die reserve op die kampioen enkel karkas te wen, as ook die kampioen groep en die reserve groep. Uit hoeveel diere wat julle ingeskryf het? Ons het 19 en van die 19 was die 1 die kampioen en dan 3-3, so 7 van hulle het dan die rosette gekry. En die specifiek Beefmaster? Dit was Beefmasters, ons is geassocieer met die Beefmaster genootskap, so ons boer ook met Beefmasters en ons is besonder bevoorreg dat die Natal Beefmasters genootskap ons ook met kalvers help en met inlichting en met bulle en al die benodigdhede. So, wat is die suksesresep vir julle? Ek dink goeie genetika. Ek dink jou voerkraal bestuur moet besonder goed wees. Skoon water, voer elke dag, krale skoon. En ek dink dit is waar ons in die seuns, want dit is 'n opvoedkundige projek vir ons en ek dink dit is waar die seuns een goeie werk. Ek wil nou juist gevra, wat is die waarde hiervan vir die skool, vir julle kinders? Die waarde hiervan vir die skool is die baie goeie advertensie vir ons by die rol skou, wat ons alweer baie goed gedoen het, en die waarde is natuurlijk opvoedkundig. Jy kan jy sien wat hier bitter baie ondervinding opdoen, en wat hierdie levenslesse vir ons vorentoe vat.